Weet ek het jou gister gesien, maar een dag sonder jou. In temperature onder die 10, maak ander baie koud. Oor 'n uur sal ek by jou kan leen, oor 'n uur sal ek vir jou kan sê, maar 'n uur is vir my net te ver. Sommer hier en nou dat ek een sevende raak wil hê. Jy is die waarheid in my drome, en die duivel in my lees. Soms verdwaal ek in jou spore, kan nie lewe sonder al die drama. Gee my 'n bietjie van die liefde van gisteraan. Ek moet ek spaar vir daardie maand.